Welkom by WorksheetCloud Graad 2 Afrikaans. As jy 'n vraag tydens die les het, stuur 'n e-pos met jou vraag na die adres op jou skerm. grade2@worksheetcloud.com. Hallo Graad 2's, my naam is Juffrou Karie. Ek is so opgewonde om saam met julle hier te wees vandag. Vandag gaan ons sommer lekker leer. Voor ons kan begin, moet ons eers ons dinkbrein aanskakel. Ons moet ons goeie luisterore aansit. En ons moet ons baie goeie kykbrille aansit. Goed, kom ons begin. Ons gaan begin met sigwoorde. Kan jy hierdie woordjies lees? Kom ons lees dit eers saam en dan gaan jy dit op jou eie lees. Oor. Agter. Saam. Is. Nog. Diere. Enige. Omdat. Voordat. Begin. Baie. Nou gaan ons dit gou weer lees, maar die keer gaan jy dit op jou eie lees. Ek gaan dit nie saam met jou lees nie. Kyk, goed, en begin. Baie mooi gelees, Graad 2's. Soos julle weet, is vandag 'n Afrikaans huistaalles. En ons gaan die dubbelbeginklank sm benoem en herken. Aan die einde van die les moet jy kan sê, ek ken die dubbelbeginklank sm. Ek kan die sm-klank in woorde identifiseer. Dubbelbeginklanke. Nou hierdie is 'n paar van die dubbelbeginklanke. Ons het al van hulle gedoen en daar is nog 'n hele paar wat ons moet doen. Kom ons kyk of ons hulle kan lees. Bl vir blik. Gl vir glyplank. St vir stap. Sl vir slak. Sm vir smelt. Sk vir skool. Pl vir pleister. Kl vir klim. Vl vir flits. Pr vir praat. Vr vir vrugte. Kr vir krap. Nou goed, vandag kom ons kyk 'n bietjie. O, eers nog woordjies wat ons gaan lees. Kan jy hierdie woorde lees? Dit het ook 'n dubbel beginklank. Gly, gly. Gloei, gloei. Glimlag, glimlag. Glas. Kom ons lees hulle gou saam. Gly, gloei, glimlag, glas. Baie mooi gelees, Graad 2's. Vandag kyk ons na die dubbelbeginklank. Sm. Kan jy sê sm? 'N dubbelbeginklank is twee klankies wat langs mekaar staan. Hulle is beste maatjies en ons sê hulle as een klank. Ons sê hulle nie apart nie, ons sê hulle saam. Sm. Goed, kom ons kyk na 'n paar sm woorde. O, aarde. Wat gebeur met hierdie sneeuman? Hy's in die son. So hy smelt, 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 smelt. Kan jy dink aan 'n sinnetjie met die woord smelt? Kan jy jou eie sinnetjie maak? Dink gou so 'n bietjie. Wat 'n sinnetjie kan jy maak met die woord smelt? Kom kyk. Oh, dis my sinnetjie.
Ek moet my roomys vinnig eet. Dit is besig om te smelt. Kyk hoe drip dit en loop dit daar by die hand af. Smelt. Kan jy gou saam met my die sin lees? Ek moet my roomys vinnig eet. Dit is besig om te smelt. Kan jy jou vingertjie op die woord roomys sit? Tas uit, daar is die woordjie roomys. Kan jy jou vingertjie op die woord besig? Besig. Tas uit. Sit gou jou vingertjie op die woord smelt. Smelt, baie mooi. Kom ons kyk na nog 'n sm woordjie. Smaak, smaak. Nou wat dink jy? Dink jy sy dink al kos smaak lekker? Of dink jy sy dink al kos smaak sleg? As ek so na die prentjie kyk, dan dink ek sy dink haar kos smaak heerlik. Kan jy dink aan 'n sinnetjie met die woord smaak? Smaak. Smaak beteken amper dieselfde as proe. Kom ons kyk. Hoe smaak die suurlemoen? O, aarde, ek dink daai suurlemoen smaak baie suur, né? Hoe smaak die suurlemoen? Goed, kan jy gou vir my jou vingertjie op die woord smaak sit? Smaak. Sit gou jou vingertjie op die woord suurlemoen. Suurlemoen smaak suur. Baie mooi. Kom ons gaan dan die volgende woordjie toe. Nou goed, kom ons kyk na die volgende woordjie. Smeer. Kyk hoe lekker smeer ons die brood met botter. Smeer. Kan jy aan 'n sinnetjie dink met die woord smeer? Enige sinnetjie met die woord smeer. Dink aan jou eie sinnetjie. Smeer. Kom ons kyk na my sinnetjie. Ek smeer sjokolade op my broodjie. Wie van julle hou van sjokolade smeer? Ek dink hy moet eerder 'n bordjie gebruik as sy hand, né? Ek smeer sjokolade op my broodjie. Kan jy gou jou vingertjie op die woordjie smeer sit? Tasai, kan jy jou vingertjie op die woord sjokolade sit? Sjokolade. Kan jy jou vingertjie op die woord broodjie? Broodjie. Baie mooi, graad 2. Kom ons lees die sinnetjie saam. Ek smeer sjokolade op my broodjie. Pragtig. Smal. Smal. Smal beteken nou of dun. OK? Hierdie is 'n smal brug. Hy's nie baie wyd nie. Kan jy dink aan 'n sinnetjie met die woordjie smal? Sinnetjie met die woordjie smal. Het jy gedink aan 'n sinnetjie met die woord smal? Goed. My sinnetjie is: Die tonnel is baie smal. O, ek weet nie of ek deur daai tonnel wil loop nie. Die tonnel is baie smal. Kan jy gou jou vingertjie op die woord tonnel sit? Tonnel. Kan jy jou vingertjie op die woord smal sit? Smal, baie mooi. Ek dink julle almal ken hierdie woordjie. Smurf, smurf, die blou mannetjies. Wie van julle hou van die smurfs? Ek dink hulle is so oulik. Smurf.
Kan jy aan 'n lekker sinnetjie dink met die woord smurf? Dink gou mooi. Kom ons kyk. Watter smurf is jou gunsteling? Watter smurf is jou gunsteling? Watter een is jou gunsteling? Smurfette, papa smurf, watter een? Sit gou jou vingertjie op die woord watter. Watter. Sit gou jou vingertjie op die woord gunsteling. Gunsteling. Sit gou jou vingertjie op die woord smurf. Smurf. Baie mooi. Nou goed. Volgende woordjie. Smag. Wie van julle het al ooit die woordjie smag gehoor? Smag beteken wanneer jy baie lus is vir iets. Ek smag vir 'n stukkie sjokoladekoek. Smag. Kan jy dink aan 'n sinnetjie met die woordjie smag? Ek smag vir 'n lekker donut. Wie van julle hou van donuts? Ek kan jy jou vingertjie op die woord smag sit? Smag. Kan jy jou vingertjie op die woord lekker? Sit jou vingertjie op die woord lekker. Baie mooi. Sit jou vingertjie op die woord ek. Ek. Baie mooi, graad 2's. Kom, ons speel 'n speletjie. Kry gou vir my 'n stukkie papier en 'n potlood of 'n wit bord en 'n wit bordpen. Ek gaan tel tot by 20. Dan moet jy terug wees. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Is julle gereed? Nou kan jy skryf nommer 1, nommer 2, nommer 3, nommer 4, nommer 5, nommer 6. En langs elke nommer skryf jy sm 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 sm. Doen gou dit vir my. Reg. Kratwekies, het julle geskryf sm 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 sm? Goed, nou gaan ek vir julle 'n leidraad gee vir die eerste woord wat ons gaan skryf. Onthou, jy klaas sm geskryf, so jy moet net die res van die woord skryf. Die eerste leidraad, die eerste woord is ek iets vir 'n lekker donut. Dit beteken dieselfde as baie lus vir iets. 'N ander woordjie vir ek is baie lus vir iets. Ek na 'n lekker donut. Skryf gou neer. Nommer 2, is jy reg? Jou leidraad vir nommer 2. Dit is daai blou mannetjies wat ons op die televisie sien of fliek van gesien het. Die blou mannetjies. Wat noem ons hulle? Skryf gou die woordjie neer vir die blou mannetjies. Nommer 3, jou leidraad vir nommer 3 is dit gebeur met jou roomys of met die sneeu of met ys wanneer dit in die son is. Dit gebeur met jou roomys of met sneeu of ys wanneer dit in die son is.
Wat is die woordjie? Goed, en die volgende enetjie, nummer 4. Jou leidraad. Dit is dieselfde betekenis as proe. Die suurlemoen iets suur. Die suurlemoen iets suur. Nummer 5. Nummer 5. Die brug is baie. Dit is die teenoorgestelde van breed. Brug is baie. Nummer 6, die laaste enetjie. Die laaste enetjie. Ek iets botter op my brood. Ek iets botter op my brood. Kom ons kyk gou of jy die woordjies reg geraai het of reg geskryf het. Jy kan 'n regmerkie maak of jy kan maar net die regte woordjie langsaan skryf as jy 'n foutjie gemaak het of bietjie vergeet het. Kom ons kyk. Was jy reg? Die eerste woordjie was smag. Wanneer jy baie lus is vir iets dan smag jy na 'n lekker stuk sjokoladekoek of 'n donut. Nommer 2, smurf. Die blou mannetjie is 'n smurf. Nommer 3, smelt. Nommer 3, smelt. Die roomys smelt in die son. O, aarde. Nommer 4, smaak. Die suurlemoen smaak suur. Smal. Die brug is baie smal. Smeer. Ek smeer botter of konfyt of sjokolade smeer op my brood. Goed gedoen, graad 2's. Geef vir jouself 'n high five. Baie mooi. Dankie dat jy hierdie les bygewoon het graad 2's. Hierdie les is deur WorksheetCloud aan jou gebied. Wanneer jy uitgaan by hierdie les, is daar 'n lekker werkie vir jou om te doen. Ek sien julle volgende keer. Bye!